Dit is episode 2 van Dit is kos julle. Wat maak ons vanaand? Ons gaan vanaand 'n ribbetjie maak. By die punt op Mosselbaai terwyl ons kamp. 'n Ribbetjie kan jy op verskillende maniere braai en elke man het sy eie plan en dis reg. Die een ding van 'n ribbetjie wat ek dink almal mee sal saamstem, dit moet stadig wees. Jy moet wag dat jy tyd het voor jy 'n ribbetjie braai. Okay, nou as ons 'n ou ribbetjie gaan braai, dan gaan ons hom net so 'n snytjie gee, want jy wil hê die speserye moet lekker inkom in die ribbetjie. Nou al wat ons nou doen, ons moet nou die ribbetjie net die ovelletjie breek. So ons vat hom net en gee hom net 'n ligte snytjie bo. Jy moet hom nie te diep sny nie, anders verloor jy ook te veel van sy sop. Nou as jy nou 'n ribbetjie wil braai, dan moet jy nou verstaan, jy kan nie haastig wees nie. Die kooltjies wat jy onder die rooster sit, is maar bitter min. Mens noem daai dingetjie, noem mense shoot them it. As ons speserye gaan doen, dan begin ons met 'n bietjie suurlemoensap. Die suurlemoensap breek die vet lekker af. So ons drup so 'n bietjie suurlemoensappies oor hom. Maak seker dat jy mooi alle plekke van die ribbetjie vang met die suurlemoensappies. Die volgende een is so 'n geheime speserytjie, so 'n mengseltjie wat ons bymekaar gooi. Want ek gaan nou nie vir julle heeltemal presies sê wat in die mengsel is nie. Want ek weet self eintlik nie heeltemal nie, want hy smaak elke keer so 'n bietjie anders. Pepertjies en braaivleispeserytjies en sommer nog so klein bietjie braaisoutjies. Te veel braaisout buite sit hier, net so bietjie. As jy hom nou dadelik omdraai, dan gaan die speserye en die sout afval. So los hom net so bietjie staan dat hulle net so met mekaar trou, en as hulle klaar met mekaar getrou is, dan kan ons hulle omdraai. En dan kan ons aan die ander kant ook speserye gooi. Maar die geheim van die ribbetjie is eintlik maar die stadig braai. Jy moenie glad nie haastig wees met 'n ribbetjie nie. Hy moet so vir 2 ure lank braai en by daai tyd dan besluit jy of die ribbetjie gaar is. Daar's 'n goeie kans dat jy ook gaar is. Dit is nog warm hier langs die vuur, maar wat ek ook doen by die huis, as 'n mens nou weet ek het nie tyd om so lank te braai nie, dan vat ek die ribbetjie, net soos hy nou gespesery is, speserye kom klaar, dan sit ek hom in die oond, so op 90 grade, so vir 2 ure lank. Braai al die ander vleis klaar, alles klaar en dan haal ek hy ribbetjie die oond uit en dan net vir 5 minute op die kole. Daai 5 minute is genoeg om regtig te laat smaak of hy die hele tyd gebraai het. Dit gee vir hom daai lekker braai smaak en alles klaar. Jessie, hoe het ek geleer om 'n ribbetjie te braai? As 'n jong man het ons in die veld elke aand gebraai en ek het 'n oom Barry, 'n ou vriend van my gehad. Ons het een aand 'n verskriklike vet rib gebraai. En oom Barry het hom gebraai en hier teen die einde het toe sê maar hy wil nou 'n bietjie woestersous op die rib drup net om die vet bietjie af te breek. En ons het 'n ander kollega gehad wat glad nie daarmee saamgestem het. Nee, sê hy, jy kan nie woestersous op die ribbetjie drup nie. En oom Barry wip vir hom. En hy vat daai bottel woestersous en hy gooi vir hom heel op die rib uit. Daai aand eet ons so lekker aan daai rib net. Daarvan af braai ek nie meer 'n rib sonder om woestersous op hom te gooi nie. Net so voor jy hom klaar maak, hy laaste 2 draaie, gooi jy 'n bietjie woestersous op oor. Hierdie ribbetjies veroorsaak gewoonlik 'n bietjie aggressie in die familie. Die fight is on. Kom ons eet.